Ons het 'n bietjie ontsnap uit die hittige son hierso by Mega T en ons is nou hierso by SAF-HOLLAND Group en ek gesels met Keanu. Keanu, baie dankie vir jou tyd. Baie dankie. Ja, so vertel so 'n bietjie, SAF-HOLLAND, wat is julle of kom ons begin met wie is julle, hoe lank is julle al in die bedryf en wat maak julle? So SAF is eintlik 'n Duitse maatskappy. Ons is al so oor die 100 jaar in die industrie. Ons spesialiseer in die onderdele van trailers, so die kommersiële trailers. Ons groot produkte is maar die 5de wiele, die aste, as julle daar nou ons sal na kyk. Wat ons spesiaal maak, ons het die ligste as in die mark. So jy kry die meeste payload uit dit uit. So dis kom die transporters verkies om vir ons produk te gaan en ja, dis maar ons punchline, as ek dit so kan. Dis hy. Ja, so julle verlig, want natuurlik ons weet almal hoe swaarder jou vraag is, hoe moeiliker raak jou lewe. So as julle 'n bietjie alternatief soek, kom gesels met die SAF-HOLLAND ouens en is dit SAF of SAF? Maak dit nie rare saak. SAF, jy kan maar sê SAF, ja. Okay, laat ek hom noem soos wat hy moet genoem word. So SAF, kom gesels met hulle oor hulle produkte. Ja, julle het 'n verskeidenheid hierso. Vertel ons sal nou vinnig deurstap, sal my kameraman net deurflits, maar sê vir my gou, wat is al die verskillende goeder wat hierso staan? Okay, so ons het 'n 5de wiel, dit kom by trokke of op die sleepwaens. Hulle gebruik dit om obviously te haak aan die waens. En dan is ook ons as, dis maar ons grootste produk wat ons doen. En soos ek sê, transport is maar die main ding is om van iets van punt A tot punt B te kry. Die mees effektiefste manier en die goedkoopste, jy weet. So ons as is die ligste weer eens. So die ouens kry meer payload, so obviously maak hulle meer geld. Jy spaar op jou diesel verbruik en al daai tipe van dinge. Ja. Dis hy. Julle het 'n lekker stalletjie so, lekker groot tent. Dis lekker cool hier onder. Ja, hierso by Mega T. Die hitte vang ons so bietjie, maar dis lekker, jy weet. Dit help bou aan die atmosfeer en sê vir my, was julle laas jaar ook hierso gewees by Mega T? Yes, ons is ook deel van die funksie, so ja, dit was baie lekker. Dit is veel lekker, ons hoop ons kry 'n bietjie meer voete hierdie jaar. Dit sal nice wees om al ons kliënte te sien en bietjie met hulle uit te brei oor die produkte wat ons het en jy weet net vir hulle te sê wat is die voordele en nadele en hoekom hulle ons produk moet gebruik. Ja nee, verseker. En ek sou definitief aanbeveel, kom maak 'n draai by Mega T. Dis regtig lekker. Daar's klomp interessante stalletjies en produkte en dienste om te kom sien. En daar's ook lekker eetgoedertjies, drinkgoedertjies. En die beste van alles vir my ten minste is die mense. Die gees is regtig warm en soos julle spannetjie ook daar agter toe ons hier ingestap het, dit is net jy kan sien die energie borrel hier binne. So kom gesels met die SAF groep en vind uit soos jy nou gesê het oor hulle produkte en al daai dinge. Vertel vir my, wat is vir jou die ding wat vir jou uitgeblink het van hierdie jaar se Mega T sover? Ek dink al die ondersteuning, dat almal die bedryf wil ondersteun, weet transport, dis die ruggraat van ons ekonomie. Ek weet nie min mense dink so. Almal dink die lorries netjie paaie op en alles, maar dis nie waar dit gaan nie. Jy weet, dit is die agtergrond van ons, die ruggraat van ons ekonomie en jy weet, dis maar vir my die ding. So net almal wat ondersteun en wat hier is om die manne te ondersteun, so ja. Ja nee, verseker, dit is mooi om te sien hoe die industrie saamtrek en mekaar ondersteun en saam 'n bietjie vordering soek vir ons land en soos jy nou genoem het, sonder die trokindustrie staan Suid-Afrika stil, letterlik en figuurlik. So nee, kom gesels met julle, baie dankie vir jou tyd, waardeer dit. Ek waardeer dit. Daar's hy. Maak gerus 'n draai, ons sal graag van julle wil sien en by julle wil hoor. Daar hoor jy het reguit van die man homself, kom maak 'n draai en kom kuier by die SAF groep op Diamantvlei landgoed net oos van Pretoria. Ons is hierso vandag, môre en Saterdag. Bring julle gesin en ons sien julle hier.